Goeiedag en wat een lekkerte om een paar gedachten weer met jou te deel. Nou, vandaag wil ik gesels oor daai belangrike aspek. Dit is die taal van jou lyf. Want sonder dat een mens woorde sê, praat jou lyf en jou gedachten die ore om jou een taal. Nou, ek en my vrou het nou die dag gesels toe ons op pad terug is van Helspruit af. Toe sê sy vir my, Jannie, want ons praat is so en nou langs die pad staan daar een swart dame, wat uit de plattelandse shack kom daar, uit die bosse uit, en sy staan langs die pad. Maar die vrou lyk so netjies, sy lyk trots terwijl sy daar staan. En ek en my vrou praat so, en sy sê vir my, daar is iets wat een vrou gesê het, wat betekenisvolle verskil gemaakt het in die land van onze mensen. En ek dink is ouer Tambo se vrou, ek praat onder correctie, maar wat vir die swart vrouwens gesê het, maak die saak waar jylle vandaan kom. Wanneer jy aantrek, trek aan met trots. Wanneer jy staan, staan met trots. Want daai trots is een aura wat jy uitstraal en geld kan dit nie koop nie. Een groot huis kan dit nie koop nie. Trots is iets wat jy aan die binnenkant van jou dra. Nou soos het ek hier met julle gesels, weet ek dat autoriteit, autoriteit beteken ek is een meester van. Autoriteit is een geest, is soos een kleed wat jy om jou dra. Ek werk met die Goue Leeuws rugby span nou vir 4 jaar en ek vraag altyd vir mense nou, wat het verander in die span in die tyd wat ons mee werk in die afgelope 4 jaar, want dit het wonderlik wat met gebeur het met die span. En altyd as ek so in die boks gesit het, dan sê ek, kyk daar, wat sien jy van die span? Wanneer die span op die veld draf, is daar fysies geen verskil nie. Maar in die geestelike dimensie, nou wat is dit? Dis jou gevoel, dis wat jou gut feel vir jou sê. Voel jy dat die persoon wat op die veld draf, het autoriteit in hom. En die oomblik as jy dit voel, dan begin jy dit sien, alles wat jy doen. Nou jy wat vandag luister, ek wil jou vraag, wat is die aura wat jy uitstraal om jou? In Spreuke is daar een wonderlike vers wat sê, een vrolijke hart is soos medisyne. Een opgewekte geest bring geneesing. Maar een verslae geest laat die gebeente uitdroog. Nou hier gaan het oor fysieke siekte, en as jy ooit die beste voorskrif vir gesondheid wil kry, dan sit hierdie vers. Een opgewekte hart is soos medisyne. So as jy happy is, joyful is, nou waar kom ons joy vandaan? As jou joy uit die wêreld uitkom, dan is mense en dinge jou God. Die woord sê baie duidelik, my joy comes from the Lord. My verhouding met God, dis van my joyful verhouding vandaan kom. En my vreugde kom uit die feit dat die Here my ken, dat my lewe gaan oor hom. Ek wil vandag vir jou sê, as jy dink die lewe skuld jou iets, as jy dink mense moet na jou kyk, dan sê ek vir jou, jou lewe gaan nie oor jou nie. Jy is hier, sodat mense God in jou kan sien. Ek wil jou uitdaag, draai jou lyf, draai jouself, draai jou gesig, draai jou glimlach, draai alles vandag, sodat wanneer mense na jou kyk, en sien hulle God binnen jou raak. En dan sal jy verstaan, om vry te wees, beteken niks gaan oor jou nie, dit gaan oor God in jou. Dis ware vryheid. Ek is oortuig daarvan, dat jy dit ontsettend lekker van vind. Baie sterkte, en geniet dit.